Shalom, geliefdes van die Allerhoogste. Hier kom ons weer vandag en ons kom kyk na ons volgende Torah-porsie. En dit is die Torah-porsie met Sora. En dit is Torah-porsie 28. En ons gaan vandag kyk na Levitikus 14 vers 1 tot Levitikus 15 vers 33. So hierdie is eintlik 'n opvolg van die vorige Torah-porsie wat ons gedoen het, want dit praat alles, hierdie Torah-porsies, die twee wat by mekaar is, hierdie twee Torah-porsies van Tsaria en van Metsora, dit praat alles van die, wat in ons liggaam sal uitkom van die wat onrein is en reinig is. Wat is ons onrein en reinig? Dit praat alles van wat Abba sê is onrein en dit wat reinig is. En dit is eintlik die boek van Levitikus praat alles van dat ons moet afgesonder word vir die Vader. En hier gaan ons kyk vandag na Melaatse, want Metsora is eintlik baie van wat ons vandag oor gaan praat, is oor as jy melaats het op jou veld. Dit was 'n siekte wat hulle gekry het, leprosy. Maar, dit praat ook waar ons onrein is. Abba is baie, hy het regtig met mense wil praat oor ons liggaam. En die ding is, mense partykeers wil heilig wees, maar hulle kyk nie na hulle liggaam nie. Maar ons vandag gaan ons besef, dat baie keers, as ons siek in ons liggaam is, kom dit van die hart. Wat is in ons siel, man? Wat is in ons gedagte? Wat is in ons wil? Wat is in ons, in ons siels, man, in ons emosies? Wat daar aangaan, gaan ons lyf tref. En dit is wat vandag ons gaan bietjie daaroor gesels. So, die haftore wat ons gaan kyk is 2 Konings 7, 3 tot 20. Dit is nou die haftore. Laat ons bid. Abba Jehovah, ek wil net baie dankie vir die sê, vir hierdie voorreg wat ons het, om by u voete te kom sit en u woord beter te leer ken. Abba Jehovah, ek dankie my Vader, dat hierdie woord vir ons lewendig is. En elke keer, as ons die woord begin uitloop, nie net hoor, ons hoor die woord, maar ons moet die woord begin uitloop. Want dit is belangrik, dat ons nie net hoorers, how do you say it, hearers of the word, maar ons moet daardie wees wat die woord moet doen. Ons moet daders van die woord wees. En Abba my Vader, ek is so dankbaar dat ons by hierdie plek kan kom waar u besig is in hierdie tye wat ons nou in is, wat hierdie woord vir ons kom openbaar. Want wanneer ons in die kerk gesit het, het ons regtig hierdie hele boek van die begin, sulke boeke soos Levitikus, mense het nie eers besef hoe belangrik hierdie boek is en ons het dit net geskiep. Ons wil dit nie eers lees nie, dis is nie eers belangrik nie. Maar u wil met ons praat, met die hele woord, want ons het 'n fondasie nodig. Ons kan nie 'n huis bou, sonder om 'n fondasie te lê. En hierdie is ons fondasie. En dis hoekom, sulke boeke praat met ons diep, oor wat reinig is en onreinig is. En dis hoekom, ons het so baie probleme in ons lewens, en nou mense loop rond met kanker en al sulke goed, en al die goed aan die einde van die dag kom terug om te gaan soek wat is in ons harte, wat is in ons lewens, wat ons nie reg is voor die Vader nie. En maar, omdat ons nie sulke boeke verstaan nie, dan sien ons dit nie as onreinig nie. En ons gaan aan en ons bid dat u ons kan kom seën, dat u ons kan kom genees. Maar genesing partykeers gaan kom van 'n hart
wat moet verander. 'N hart wat verhard is teen miskien 'n mens. So Abba, ek wil net U vra dat U my sal kom lei. Dankie dat U my lei en dat U ook vir Susan se lippe sal aanraak sodat ons die woord kan uitspreek en uitlees soos wat U wil. En dat dit sal 'n verstand bring sodat ons die verstanding kan kry om regtig te verstaan wat is op die hart. Sodat ons kan U eer met 'n hart wat ook reinig is. Nie net met 'n mond nie, want dit is nie wat van die mond uitkom wat U na kyk. Wat van die mond uitkom, kom van die hart, maar U sê, julle loof my met julle mond, maar julle harte is ver van my af. En so Abba, ek dank U dat U sal my lei om die hierdie hele torreposie te kan oordra soos wat U wil hê. Wat op U hart is om vir die mense te kan preek. En ek dank U dat U sal die woorde in Afrikaans op my lippe sit dat ek dit kan praat in Joshua se naam. Halleluja. So ons gaan begin in Levitikus 14 en ons gaan lees van vers 1 tot vers 9. Verder het Jehovah met Moses gepraat en gesê, dit is die Torah van die melaatse op die dag van sy reiniging. Hy moet na die priester gebring word en die priester moet buite die kamp gaan en die priester moet ondersoek en kyk as die plaag van melaatsheid genees is, van die melaatse weg is, moet die priester bevel gee dat hulle vir hom wat gereinig moet word, 2 lewendige reinvoels en sederhout en skarlakendraad en hisop moet bring. Die priester moet hom ook bevel gee dat hulle die een voel in die erdepot oor vars water slag. Die lewendige voel moet hy neem, sowel as die sederhout en die skarlakendraad en die hisop en dit saam met die lewendige voel insteek in die bloed van die voel wat oor die vars water geslag is. En hy moet hom op hom wat van die melaatsheid gereinig moet word, 7 maal sprinkel en hom reinig, en die lewendige voel moet hy oor die oop veld laat wegvlieg. Dan moet hy wat gereinig moet word, sy klere was en al sy hare afskeer en 'n bad neem, dan sal hy rein wees. En daarna kan hy in die kamp kom, maar hy moet 7 dae lank buite by sy tent bly. So hier sien ons, hulle moes kom tot by die priesters. Die priester is die een wat moet gaan sien, wat is nou met die persoon wat die melaatse het, wat daar aangaan, en wat is die ding wat hulle gaan skoonmaak, is die bloed. En nou verstaan ons die bloed wat hulle kom reinig maak. Ons gaan bietjie kyk, laas week het ons gekyk, as iemand verkeerd doen, dan wat doen ons? As iemand jou as jy met iemand 'n probleem het, gaan na jou broer toe, gaan maak reg met hom, gaan praat met hom, maar as hy nie luister nie, dan hoe moet jy vat? Jy vat iemand, dan as hulle nog nie wil luister nie, dan word hulle voor die kamp gebring, voor die hele gemeente. Kom ons gaan kyk, laat ons net gou lees weer in Matteus 18, 15 tot 17, sodat ons kan sien hierso, want hierdie mense wat die melaatse het, hulle het buite die kamp, hulle het hulle buite die kamp uitgesit, en daar moes hulle bly vir 7 dae. Dan kom die priester om te sien, is jy nou skoon? As jy nie skoon is nie, bly jy nog daar buite. En jy sal daar buite bly tot jy skoon is. So, ons gaan lees Matteus 18 van vers 15 tot 17. En as jou broer teen jou sondig, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. As hy na jou luister, dan het jy jou broer gewin. Maar as hy nie luister nie, neem nog 1 of 2 saam met jou, sodat in die mond van 2 of 3 getuies elke woord kan vaststaan. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit aan die gemeente, en as hy na die gemeente ook nie luister nie, laat hom vir jou wees soos die heiden en die tollenaar.
En hulle word buite gesit, want hulle word buite gesit van die kamp. Want hoekom? Want dit word baie gevaarlik. Want daardie mense, hoekom kom daar so groot, daar word geskei, kerke word geskei, ministries word geskei, there's like a division that happens. Want wat doen hulle met hulle mond? Iemand doen iets hier verkeerd, of iets het gebeur, dan gaan praat hulle met daarin, praat hulle met daarin, en dit is hoe mense verdeeltyd. En dit is wat gebeur. So, die hele kamp weet, die hele gemeente weet, dit is wat hulle gedoen het, hulle wil nie belei nie. Ons het na hulle toe gegaan, ons het gesê, julle het nie reg opgetree nie. Wat julle gedoen het was verkeerd. Jy begin, jy bring jou boetie in, en of jou sussie of wie ook al dit is, en jy probeer reg maak. Dan vat jy iemand anders saam jou, sodat daar getuienis is, om te sien, kom belei, kom maak reg. As hulle dit nie wil doen nie, dan sê jy vir die gemeente, ek is baie jammer, maar hierdie mense is van die kamp uitgesit. Want hulle tong, hulle mond gaan nou begin praat en hulle moet uitgesit word sodat hulle kan met hulle eie gewete redeneer om te kom sien. Miskien omdat ek nou nie vriende het, miskien as daar nie mense nou met my gaan praat nie, miskien moet ek nou bietjie daaroor dink sodat my hart kan regkom. Maar weet jy wat? Ons doen dit nie in die kerke nie. Ons doen nie wat die Bybel sê. Ons hou aan om mense onreinig te wees in 'n plek, want hulle gaan die hele tyd met hulle mond aan mense verkeerd spreek en kwaad spreek. Want as daar iets is wat in jou hart is, wat teen daardie persoon is, wat gaan jy dan doen? Jy gaan dan met jou mond praat. En dit is hoekom ons gaan moet kyk na melaatse. Wat beteken hierdie melaatse? Dit is wat ons moet verstaan. What is leprosy? En dit was die melaatse was 'n siekte wat op hulle vel uitgekom het. It came on the skin. So many times, skin problems, wanneer daar goed begin uitkom op die vel, dit beteken die tong is besig om goed te praat, wat dit nie moet praat nie. Want wat het gebeur? Kom ons gaan kyk, waar in die Bybel praat dit van melaatse, iemand wat melaatse gekry het, wat verkeerd gepraat het. En ons gaan nou kyk, in Numeri 12 vers 1 tot 6. Numeri 12. Van 1 tot 6. Ja. En Miriam en Aaron het teen Moses gepraat vanweë die Kusitiese vrou wat hy geneem het. Want hy het die Kusitiese vrou geneem en hulle het gesê, het Jehovah dan maar alleen met Moses gepraat? Het hy nie ook met ons gepraat nie? En Jehovah het dit gehoor. Maar die man Moses was baie sagmoedig, meer as al die mense op die aardbodem. Toe het Jehovah dadelijk met Moses en Aaron en Miriam gepraat. Julle drie, kom uit na die tent van byeenkoms, en hulle drie het uitgekom, en Jehovah het in die wolkelom neergedaal, en by die ingang van die tent gaan staan. Daarna het hy Aaron en Miriam geroep, en hulle twee het uitgekom. Toe sê hy, hoor toch my woorde, as julle profeet van Jehovah is, sal ek deur 'n gesig my aan hom bekend maak, deur 'n droom sal ek met hom praat. So is dit nie met my knegt Moses nie, in my hele huis, is hy getrou. Mond tot mond praat ek met hom, en deur aanskouing en nie deur duister woorde nie, en hy sien die verskyning van Jehovah. Waarom het julle dan nie gevrees om teen my kneg, teen Moses te praat nie? So hier sien ons nou waar Abba nou vir ons hier so wys. Ok, gaan maar, dat dit het begin toe hulle nou eers skinder oor Moses en hierdie vrou wat hy aangeneem het. Maar toe het dit nie daar geblei nie.
Wat het hulle dan gedoen? O, maar vader praat nie net met hom nie, hy praat ook met ons. En dit is wanneer hulle nou begin te praat waar hulle moet nie praat nie. Hulle het nou begin met te skinder oor Moses en hierdie vrou. Maar toe, when they started to interfere with his call, met wat Abba hom geroep het om te doen. En dit is waar die probleem die nou gaan veroorsaak, waar ons gaan nou lees. En die toren van Jahoe het teen hulle ontvlam, en hy het weggegaan. En toe die wolk van die tent af weggetrek het, kyk, toe was Miriam melaat, so sneeuw, en Aaron het Miriam aangekyk, en sy was melaat. Daarna sê Aaron vir Moses, ach my meester, let toch nie op ons die sonde wat ons in ons dwaasheid begaan het nie. Laat sy toch nie wees soos die dooie van wie se vleis, as hy uit sy moeder se skoot uitgaan, die helfte verteer is nie. En Moses het Jahoe aangeroep en gesê, oom, maak haar toch gesond. Toe sê Jahoe vir Moses, as haar vader net maar in haar gesig gespieg het, so sy nie 7 dae lang beskaamd wees nie. Laat sy 7 dae lang buiten die kamp opgesluit wees, en daarna mag sy opgeneem word. En hulle het Miriam 7 dae lang buiten die kamp opgesluit, en die volk het nie weggetrek, voor Miriam opgeneem was nie. Maar daarna het die volk van Gat-Serot al weggetrek, en in die woestijn Paran kamp opgeslaan. So hier sien ons, so wat doen die vader? Hy het haar melaats gegee, hoekom? Oor haar tong, wat nou teen Moses gepraat het. So, dit is hoekom ons moet verstaan. Baie siekte, wat op ons vel kom, especially on the skin, as die goed uitbreek, dan moet ons verstaan, wat praat ons tong, oor wanneer ons begin praat teen Abba Jehoe se mense wat hy gekies het. Ons moet verstaan, Moses was nie net 'n profeet nie. Moses was 'n leier wat deur Abba gekies is om sy volk te lei. En Abba praat met Moses nie soos net soos die profete wat visioene en drome kry. Hy praat met hom in sy gesig. Hy praat met in sy aangesig, hy praat self met hom. Maar hulle het nie daar gevrees nie, want nou sê hulle, o nee, maar vader praat ook met my. En dit is wanneer baie keer probleme is in die plek waar daar leiers is. As Abba 'n mens opgerig het, en hy het daar die persoon woord gegee, en hulle moet maar 'n kerk bou, of hulle moet maar 'n visioen doen, 'n ministry, wat ook al, daardie mens is deur Abba gekies om daardie werk te doen. Hulle is uitgekies, en hulle moet verantwoordelik wees voor Abba, om die werk te doen wat hy vir hulle gesê het om te doen. Hulle is nie daar om mense tevrede te maak, hulle het 'n opdrag, en die opdrag is, hulle moet die vader volg, maar die probleem is, die mense kom om hulle, en dan is hulle nie tevrede, hoe daar die persoon optree, want die persoon wil net gehoorsaam wees aan die vader, maar weet jy wat, as 'n leier, nou begin om vir die mense te luister, en doen wat die mense wil hê, dan gaan hulle soos Aaron wees, and they will build a golden calf, en dit is wat hy nie wil hê nie, want die leier is verantwoordelik voor die vader, om die visioen te doen, om die werk te doen, wat Abba vir hom gesê het, en as mense nie van dat hou nie, dan is dit hulle probleem, maar hoeveel keer, dis hoekom, daar is altyd 'n probleem, wanneer daar 'n leier is, wat deur Abba gekies is, en dan die mense staan teen dit, as jy teen dit staan, dit is beter om weg te gaan, maar moet nie teen dit praat nie, gaan liewerste weg, hou jou mond, gaan weg, en los daar die persoon uit, sodat daar die persoon kan uitloop, wat Abba wil hê, hulle moet uitloop, maar moet nie begin teen daar die persoon te praat nie, laat hulle maar doen wat hulle moet doen, Abba, hulle is in Abba se, they are led by die vader sal met hulle deel, nie ons nie, dis nie ons plek, dis die vader se plek. So, partykies, dis hoekom daar is baie probleme in
die duivel kom altyd in en bring mense en hulle staan op, want dis jaloesie. Wat, hoekom het Miriam hierso begin? Jaloesie. Sy was nou jaloes. Waarmee moes sy nou praat oor Moses se lewe? Wat het dit met haar uit te vang? Niks. Maar sy moet nou daar aangaan. En sy praat nou. En nou, wat sy daar praat, dan praat sy teen dit wat Abba vir hom gesê hy moet doen. En hier kry sy melaats. En nou, hoekom, verstaan jy nou, hoekom in die Nuwe Testament, in die Nuwe Testament sê hy nou, vat daardie mense, vat hulle uit, vir 7 dae, of dit sê nie 7 dae, vat hulle weg, so dat hulle kan by 'n plek kom, om te begin, introspeksie. Dis reg, doen introspeksie, in ons eie lewe om te sê, ok, mense gaan nou nie met my praat nie, mense, bly weg van daardie mense, want daardie mense gaan net nou sleg praat. En weet jy wat? They will start to influence other people that were innocent met hulle mond. Hulle begin ander mense te beïnvloed met hulle mond. Maar hoekom? Want aan die einde van die dag gaan dit alles oor jaloesie. So, kom ons gaan kyk Leviticus 14 van vers 14 tot 20. En die priester moet van die bloed van die skuldoffer neem, en die priester moet dit stryk aan die regter oorlel van hom wat gereinig word, en aan die duim van sy regterhand en aan die groot toon van sy regtervoet. Die priester moet ook die logolie neem en dit gooi in die priester se linkerhand. Dan moet die priester sy regtervinger in die olie steek wat in sy linkerhand is en met sy vinger van die olie 7 maal sprinkel voor die aangesig van Jahoua, en van die oorige olie wat in sy hand is, moet die priester stryk aan die regter oorlel van hom wat gereinig word, en aan die duim van sy regterhand en aan die groot toon van sy regtervoet, bo oor die bloed van die skuldoffer. Wat dan oor is van die olie wat in die priester se hand is, moet hy stryk op die hoof van hom wat gereinig word. So moet die priester dan vir hom versoening doen voor die aangesig van Jahoua. Die priester moet ook die sondoffer berei en vir hom wat gereinig word versoening doen, doen weens sy onreinheid, en daarna moet hy die brandoffer slag. En die priester moet die brandoffer en die voedseloffer op die altaar offer, so moet die priester dan vir hom versoening doen en hy sal rein wees. Maar as hy arm is en dit nie kan bekostig nie, moet hy een lam as skuldoffer neem om beweeg te word en om vir hom versoening te doen. Daarby 1/10 van 'n efa fynmeel met olie gemeng as voedseloffer en 'n logolie. Ook 2 tortelduwe of 2 jongduwe wat hy kan bekostig, en die een sal wees soos 'n sondeoffer en die ander as brandoffer. Hy moet hulle dan op die 8de dag na sy reiniging na die priester bring by die ingang van die tent van byeenkoms voor die aangesig van Jahoua. En die priester moet die skuldofferlam en die logolie neem, en die priester moet dit as beweegoffer voor die aangesig van Jahoua beweeg. Ok, so hier lees weer vers 14, dat ons net daar kan kyk. So die priester gaan wat doen? En die priester moet van die bloed van die skuldoffer neem, en die priester moet dit stryk aan die regter oorlel van hom wat gereinig word, en aan die duim van sy regterhand, en aan die groot toon van sy regtervoet. So dit is die persoon wat gaan gereinig word, so die persoon wat nie skoon is nie, hy vat nou daardie bloed van die offering wat hulle nou gaan bring, en hy maak hulle oor nou skoon, hy maak hulle duim nou skoon, hy maak hulle voet, hulle toon nou skoon, want dit is die persoon, nee, dit is nie die priester nie, dit is nou die persoon wat moet gereinig word. So, wat doen die priester nou? Hierdie persoon moet nou begin weer hoor. So hy gaan reinig weer en hy sy oor gaan nou skoon word. Sy hande, so alles wat in sy gedagte, alles wat aangaan, die oor veroorsaak. Sien jy, waar begin alles? Die duivel fluister in ons oor en dan gaan dit in ons kop in. En dan redeneer ons die goed in ons kop, dan waar gaan dit dan? In ons hart in. En dan wat gaan ons dan doen? Dan ons werke word van wat ons dink. En dan ons loop uit wat ons
klaar gedink het, wat ons klaar met ons hande doen, en dan loop ons dit uit. Dit is wat ons doen. So, die oor word skoon, want dit is nou alles van die gedagte in die kop, want die oor moet nou skoon word. Ek praat met julle geestelik hierso, en dan gaan ons sien dat ons meester, ons Joshua, het dit vir ons gedoen. Hy het ons reinig gemaak. So, daardie bloed kom nou om die oor skoon te maak, sodat al wat in jou gedagte is, jy kan jou ore oopmaak vir die duivel nie, en dit wat die duivel in jou oor fluister. Meeste van die mense wat probleme het, begin alles met die duivel wat in ons oor fluister, wat nie eers die waarheid is, maar ons begin dit glo in ons eie koppe. Ons begin glo dat die goed, mense sê dit oor jou, en hulle uitvat woorde wat mense gesê het, en hy twist daar die woorde, en hy laat jou in jou kop dink, dat die mens praat oor jou, en die mens het dit gesê, en dit gedoen, en dit en dit, en dit begin in die oor. Dis 'n duivel, dis 'n slang, wat in jou oor kom fluister, net soos dit in Eva se oor gefluister. En dan, dit word in jou gedagte in, en dan na die gedagte, kom dit dan in jou hart in, en dan begin jy met jou hand goed te doen, wat jy moet nie doen nie. Jou mond begin praat, wanneer jou mond begin praat, dan begin jy dit te doen, met jou hande. So jou hande moet nou reinig word, van die werke wat jy nie die verkeerde werke gaan doen, en dan jou loop, jou voet, sodat jou loop gesalf is. So wat het ons Joshua vir ons gedoen? Hy het die kroon op sy kop gevat. Die kroon was in sy kop ingedruk, tot die bloed gevloei het op sy ore, op sy oë, op sy hele kop, tot in die mond. Toe is hy gekruisig in sy hande. Die bloed het gevloei op sy hande, op die duim, en dan op sy voete, precies soos die priester gedoen het, vir die mense wat gesondig is, wat hy hulle reinig gemaak. So hy het ons van ons sonde reinig gemaak, met die bloed wat gevloei het, op sy kop. Daardie kroon moet op sy kop gegaan het, sodat die bloed kon gevloei het, en ons reinig gemaak in ons gedagte. En dat ons ore moet reinig wees, dat ons oë moet reinig wees, dat ons mond moet reinig wees, dat ons senses of ons smel moet reinig wees. En toe in die saai, dat ons harte kan reinig wees. Die saai, van in sy saai het bloed en water uitgevloei. En sy hande. So hy was ons hoëpriester, wat heeltemal ons kom reinig maak. Maar nou gaan ons sien, want die probleem wat ons het, is wat ons begin luister in ons oor, dit begin daar, want die duivel kom fluister goed in jou, en mens partytjies praat net, ek staan selfs verstom, wat mense wat teen my kom, en hulle sê goed wat ek gesê het, wat ek nie gesê het nie, want dit is wat het, he twists words and makes you believe something that is nie eers die waarheid nie. Hulle dink, ek praat met hulle, maar ek praat met almal, as ek met woorde, as ek 'n teaching doen, praat ek met almal, maar hulle vat dit persoonlik. Maar as jy dit persoonlik vat, is ek die probleem, wie is die probleem? Maar dit is hoe die goed werk, want die duivel dan begin om vir jou te fluister en sê, o, daar die persoon het ietsie teen jou. Maar dit is nie dit dat dit so is, maar die duivel laat jou so glo, en dit is waar baie probleme daar begin. So, Lashonara is die woord vir, wanneer ons praat uit ons mond, soos wat Miriam gedoen het. Miriam het gepraat teen Moses, en daardie pratery is Lashon Hara, wat beteken evil, kwaad spreek, is om kwaad te spreek, is evil speaking, is to speak evil. Lashon is die Hebreëse woord vir 'n prentjie van 'n tong, so dis 'n prentjie van 'n tong, en Ra beteken evil, dis is evil is kwaad. Duivel is evil.
So it's ra is something that is evil. Dis iets wat nie goed is nie. En so baie keer ons tong praat goed wat ons liggaam gaan seermaak, want ons tong word onreinig en dit begin onreinig te praat en dit veroorsaak probleme in ons lewens. So kom ons gaan kyk in Matteus. Ons gaan nou hierdie storie in Matteus kyk. Dit is 'n baie baie goeie voorbeeld van dit is nie wat in ons mond ingaan wat ons vuil maak, wat dit wat van ons mond uitkom wat ons gaan onrein maak. So Joshua het nou he basically raised the stake hier. En so ons moet mooi hierdie verstaan want dit is dieselfde dieselfde woorde wat mense gebruik om te sê ons kan enige kos eet wat is nou reinig, ons moet net daaroor bid. So ons gaan eintlik lees van vers 2 en ons gaan lees tot vers 20, van 2 tot 20. Waarom oortree u disippels die oorlewering van die ou mense? Want hulle was nie hulle hande as hulle brood eet nie. Maar hy antwoord en sê vir hulle, waarom oortree julle ook die gebod van Elohim terwille van julle oorlewering? Want Jahoe het bevel gegee en gesê, eer jou vader en jou moeder, en hy wat vader of moeder vloek, moet beslis sterf. Maar julle sê, elkeen wat aan vader of moeder sê, enige voordeel wat u van my sou kan geniet, is 'n offergawe. Daardie een hoef sy vader of sy moeder glad nie te eer nie. So het julle dan die gebod van Jahoe kragteloos gemaak, terwille van julle oorlewering. So hier gaan ons nou ietsie verstaan. Ons moet 'n verskil maak en dit is waar die probleem inkom. Mense dink dat ons hoef nie die wet te hou nie, want dit is net tradisies van die Jode. En ons is vrygemaak van dit. Nee, Joshua praat hierso oor 'n tradisie. En die tradisie was die tradisie van die Jode, want die ou mense, hulle moet hulle hande was, voordat hulle gaan eet. En ek kan nou vir julle sê, die tradisie is nog daar vandag. Jy kan nie gaan eet nie, voordat jy jou hande was. Jy moet eers jou hande gaan was, dan eet jy. En omdat die disippels nie dit gedoen het nie, nou het hulle teen hulle gepraat. Maar hy sê, julle hou die tradisies van julle customs and traditions, bo die wet, bo die commands, die opdragte op van die Vader. Dit is wat hulle doen. So, ons moet onthou, hier, baie mense vat hierdie woord, en ek het dit al gesien in my, even in my translation of my Amplified Bible, hulle sit dit in brackets. Hier het hy die wet, die opdrag van reinig en onreinige goed wat ons eet, hy het dit reinig gemaak, hy het dit weggevat van hierdie skrif. Maar ons moet van die begin waar dit sê, moenie met vuil hande, hoekom eet jou mense met vuil hande? Nou, hier kom ons en ons hou aan om te praat en ons gaan hoor wat Joshua eintlik van praat. Want vader het bevel gegee en gesê, eer jou vader en jou moeder, en hy wat vader of moeder vloek, moet beslis sterf. Maar julle sê, elkeen wat aan vader of moeder sê, enige voordeel wat u van my sou kon geniet, is 'n offergawe. Daardie een hoef sy vader of moeder glad nie te eer nie. So het julle dan die gebod van Jahoe kragteloos gemaak, terwille van julle oorlewering. Geveinsdes, terecht het Yeshua oor julle geprofeteer, toe hy gesê het, hierdie volk eer my met die lippe, maar hulle harte is ver van my af. Maar te vergeefs vereer julle, hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. En hy het die skare na hom geroep en vir hulle gesê,
luister en verstaan. Nie wat in die mond ingaan, maar maak die mens onrein nie. Maar wat uit die mond uitgaan, dit maak een mens onrein. Oké, okay, so hierdie skrif is die skrif dat almal gebruik. Hulle vat een skrif uit hierdie Matteus uit. En dit is die skrif wat hulle gebruik om te sê, ons kan enige kos eet, want Yeshua het gesê, dis nie wat in jou mond wat jou gaan onreinig maak, dis van jou mond wat uitkom. Nee, hy sê, dis nie die kos wat jy eet, sonder om jou hande te was, wat jou onreinig maak. Hy gaan nie hier sê, die vark is nou reinig skielik. As jylle vir my, een vark sal vat, en om in 'n kraal insit, en jy sit al die gemors daar binnen, en as daar die vark dit nie gaan eet nie, dan het jou so omreinig gemaak. Maar as hy al daar die gemors gaan eet, dan praat ons klomp nonsens, want daar die vark het nie sy, he didn't change his way, want hoe hy hom gemaak het, hy is onreinig, want wat hy eet is onreinig. En hy het nie gepraat van die diere nie, hy het gepraat van om te eet met vuil hande. Maar sien jy hoe hardloop ons? Die pastore vat een vers en hulle lees nie die hele stuk. Net soos die laken wat gekom het met al daardie diere en hy het gesê vat eet en hy sê moenie sê wat ek reinig maak onreinig is. Dit het nie gepraat van die diere. Dit het gepraat van die Gentiles. Die nasies. So ons moet altyd lees alles in konteks. Konteks reg, dis konteks. OK, gaan aan. Daarna kom sy disippels nader en sê vir hom, weet u dat die fariseers toe hulle die woord hoor aanstoot geneem het? Maar hy antwoord en sê, elke plant wat my hemelse vader nie geplant het, nie sal ontwortel word. Laat hulle staan, hulle is blinde leiers van blindes, en as 'n blinde 'n ander blinde lei, sal al twee in die sloot val. En Petrus antwoord en sê vir hom, verklaar vir ons hierdie gelykenis. Maar Yeshua sê, is julle dan nog so sonder verstand? Begryp julle nog nie dat alles wat in die mond ingaan, in die maag kom en in die heimlikheid uitgewerp word nie? Maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit die hart. En daar. Dit is wat die mens onrein maak. So daar het ons, so hy sê nou, luister, jylle eet jylle kos met jylle vuilhande, dit gaan in jou mond uit en dit kom uit aan die ander kant. Moet nie daar oor bekommer nie. Maar wat is dit wat van jou mond uitkom? Dit is dit wat jou gaan onrein maak. Want van die mond praat die hart, want hy het klaar vir hulle gesê, jylle kom nader na my met jylle mond, maar jylle harte is weg van my. Jylle gee my hierdie loof met jylle lippe, maar jylle harte, jylle is nie gehoorsaam nie. Kom ons lees weer vers 8 en 9. Hierdie volk eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat geboeie is van mense. En hy het die skare na hom geroep en vir hulle gesê, okay. Luister en verstaan. So hy sê, luister en verstaan. Hoekom het hy nou dit gesê? Want hy gaan nou oor die hart praat. Julle eer my met julle. Julle sien julle mooi liedjies. En dit is alles net lip service. Julle gee my al julle mooi loof met julle mond. Maar wat is in julle harte in? Julle harte het 'n probleem. En dis hoekom hy sê nou gaan ons nou aan vers 18, waar hy nou gaan begin praat. Dit is wat van die mond uitkom, wat ons eintlik onreinig maak, want dit is van die hart wat die probleem is. Kom ons gaan lees. Maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit die hart. En dit is wat die mens onrein maak. Want uit die hart kom daar slegte gedagtes, moord, egbreek, hoerery, diewery, vals getuienis, lastertaal. Dit is hierdie dinge wat die mens onrein maak, maar om met ongewaste hande te eet,
maak die mens nie onrein nie. So daar het ons dit. Dit is nou die hele story wat daar is. Hy sê dit is nie om vuil hande te eet wat ons onrein maak. En hy praat nou van wat is dit wat ons onrein maak. En dit is wat dit sê. Want Abba het al jare gelede vir my een hele boodskap gesê oor, weet jy, dit begin met die gedagte. Your thoughts become your words. Your words become your actions and your actions become your destiny. So wat het jy vandag oor gedink? Wat jy môre gaan praat, wat jy oor môre gaan uitloop in jou lewe. Wat spreek jy oor jou eie lewe? Wat sê goed spreek jy oor jou eie lewe? As jy gaan spreek, niks gaan reg in my lewe nie, en ek is so, en ek is so, en weet jy, ek kan dit nie doen nie, en ek kan dit ook nie doen nie, en ons praat, en ons, we curse our own lives, want wat kom uit ons eie mond oor ons eie lewens? As ons aanhou praat, daardie goed om ons, ons gaan ons self, what is curse again? Vloek. Ons vloek ons eie lewens met ons eie mond. En dan vloek ons nie net ons eie lewens nie, maar ons vloek ander mense met ons mond. En dis hoekom ek sê, ek weet hierdie is 'n groot ding, ek self moet, ons het nou net Yom Kippur gehad, waar ons regtig voor Abba kan kom. En ons kan dankie sê vir die Vader, dat ons hoef nie 'n duif te bring om hierdie, om ons reinig te maak oor ons eie mond, ons kom en ons kan net die genade kry van die Vader wat hy die hele tyd ons kan help om hierdie mond, en dis hoe kom Jesjau en Azaja gesê, vat 'n kool van die vuur en sit dit op my lippe, want my mond is onrein, en dit is waar, want ons lippe eer die Vader in een keer, en dan wat doen ons dit met in 'n ander kant. En aan die einde van die dag, Abba sien wat is in ons harte in. En dis hoekom ons kan nie van hom wegkruip nie, ons kan nie van hom wegkom nie, ons moet by hom kom en sê, dis die waarheid, my hart is nie, is onrein, en my tong praat wat in my hart is, want dis hoekom ons moet sien wat is in ons, as net gister het ek met iemand gebid, en hierdie persoon praat met my oor die ma wat hierdie kanker het. En Abba wys vir my en sê, sy het onvergifnis in haar lewe. Hoeveel kanker is op mense se lewens, wat hulle onvergifnis het in hulle lewens? Want hulle is nie bereid om te vergewe nie. En dit veroorsaak 'n bitterheid, 'n bitternis, bitterheid in ons harte. En ons verhard ons harte. En dan maak ons onsself oop vir die vyand wat hierdie goed in ons lewens gaan inbring, omdat ons nie ons harte uitpraat nie, ons maak dit nie skoon nie, ons kom nie voor Abba nie, en ons release nie mense in ons harte nie. Ons hou daardie goed in ons harte, en dan die vyand kom en hy maak dit, en jy redeneer dit in jou kop die hele tyd, en die vyand praat in jou oor en sê, weet jy, kyk wat hy doen, kyk wat sy doen, kyk wat hulle van jou gedoen het, en dit is wat so baie probleme in ons lewens veroorsaak. En dis hoekom Abba sê, ons het probleme in ons lewens met siekte, en baie van die siekte kom uit die hart, want dis die siel van man, dis die siel man, is die siel, die siel van die mens, die siel van die mens, wat die probleem het, dis die siel wat eintlik moet weer geboorte word, is die siel, ons gedagte, the mind, the will and the emotions, want ons emosies, ons gedagte, dit is alles daar wat in ons is, wat moet weergebore wees, want hoekom? Dit is daardie plek waar die vyand ons kom tref, die hele tyd. Dit is in ons emosies, dan word ons kwaad, dan word ons voel, ons is, mense het ons benadeel, en dit is alles wat ons dan voel, wat daardie emosies is, en daar's goed wat aan ons gedoen is, wat pyn veroorsaak,
groot pyn wat veroorsaak. Wanneer jy word verwerp, miskien deur 'n ouer, deur 'n ma, deur 'n pa, deur 'n man, deur 'n vrou in jou huwelik, daardie verwerping, daardie goed wat jou breek, mense wat jou kwaad gedoen het, mense wat jou regtig sleg gedoen het, en dan ons dra dit in ons harte. En dan begin die mond te praat, want dit is die seer wat daar is. Maar ons moet hierdie goed by die Vader se voete bring, dit tot die kruis bring, en dan moet ons die bloed wat hy gevat het, wat daardie oor skoon gemaak het, wat daardie hande skoon gemaak het, wat daardie voete skoon gemaak het, wat daardie hart skoon gemaak het, kom ons voor die Vader se troon, op die kruis, en ons sê, my meester, my koning, kom help my. Kom help om hierdie pyn van my uit te haal. Ek vergewe die mense, ek lê dit neer. Ek los die goed in u se hande. Laat u dit oordeel, nie ek nie. Ek gaan dit nie doen nie. Because I'm not the judge. U is die een wat dit sal doen. En dan gaan ons aan, maar as ons dit nie doen nie, mense, dan gaan die vyand ons lewens verwoes. En sê, dit gee die vyand die wettige reg om dan in te kom. Dis reg. In jou lewe. Die wettige reg, want hy het nou die reg. Want as jy nie vergewe, kan die Vader jou nie vergewe. En dit maak die deur oop vir die vyand. So regtig. Ons moet by hierdie plek kom om te verstaan, dat ons moet kom neerlê en vir Vader vra, asseblief my koning, kom maak my heel, kom maak my vry. So, ons gaan nou kyk in Jakobus. So, ons verstaan hier, dit is hoekom daar afskeidings is van die hoereer wat aangaan. Die hoereer gebeur, want jy is nie tevrede met jouself nie. Jy is nie tevrede met die een met wie jy is, of jy het goed in jou lewe, jy het seer, jy het pyn. En daardie seer en daardie pyn veroorsaak murders, dat jy mense sal sleg maak en jy sal hulle somme dood maak met jou tong. Jy maak hulle nie fisies dood, maar jy maak hulle dood met jou tong. Dan is daar adulteries in 'n huwelik, want daar's probleme tussen 'n man en 'n vrou, hulle praat nie met mekaar nie. Ons James 4. So dit veroorsaak korrering. Dit veroorsaak dat ons moet steel en dan lieg ons. En dan word ons slanderers. Wat is slanderers? Ons spreek en ons kinder dan oor ander mense. Spreek en skinder oor ander mense. En ja. Maar hoekom? Dit is ons eie goed wat ons in ons eie hart is. En weet jy wat? Niemand kan hier so sit en sê, ek is nie skuldig nie. Almal is skuldig. Maar ons hoef nie skaam te wees om te sê, ek is skuldig van hierdie goed. Kom net teen die troon van die Vader, kom voor die troon en bely. Abba wil net hê dat ons moet bely. Ons moet dit erken. As ons dit nie erken nie, dit is waar die probleem inkom. Is wanneer dit ons nie erken dat ons die fout doen. So kan ons, kom ons gaan Jakobus toe. Jakobus 4. Ons moet eerlik raak met onsself. Dis reg. Want ons is nie eerlik met onsself en dan is ons ook nie eerlik met ons Vader nie. En ons moet eerlik wees. Ons kan nie weghardloop van dit wat ons weet is verkeerd in onsself. En ons hoef nie skaam te wees nie. Want dit is wat gebeur het in die tuin. Hulle was skaam en hulle het hulle self toegemaak. En toe die Vader na hulle toe kom en sê, wat het julle gedoen? Nee, sy het dit my laat doen en hy het dit my laat doen. En ons vat nie die skuld vir onsself nie. En dis hoekom ons kom nie skoon nie. Dis hoekom ons nie skoon kom nie. Want ons is nie eerlik om te sê, ja, ek het gesonde. Ek het dit gedoen, Vader. Ek is skuldig. As Adam net dit kon gedoen het, kan ons net dink, miskien sal ons nie weet waar ons vandag is. Maar hy het sy vrou beskuldig en die vrou het die slang beskuldig. Maar nie een van hulle was skuldig om te sê,
ek het dit gedoen. Ja, hulle was skaam en hulle het weggekruip agter hulle sonde en ek kruip hulle weg. Ons kan nie kruip weg met ons sonde nie. Ons moet dit in die lig bring voor Vader kom en sê Abba, kom maak my skoon asseblief. Want ons gaan nou hierso kyk nou in bietjie dieper in hierdie torreposie, ons gaan 'n bietjie dieper om te sien die goed wat in ons is. En ons gaan lees van vers 1 en ons gaan lees tot vers van 1 tot 12. Waar vandaan kom oorloë en vegterye onder julle? Kom hulle nie hier vandaan van julle welliste wat in julle lede stryd voer nie. Julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en is naaiwerig en julle kan niks ontvang nie. Julle veg en maak oorlog en julle het nie, omdat julle nie bid nie. So sien jy, dit is alles wat in kerke aangaan. Dit is alles wat wat met mense in 'n gemeente aangaan. Ons is jaloesie vir mekaar, ons maak mekaar dood met ons monde, want ons is jaloers oor wat daar, maar ons kom nie en ons bid nie vir die Vader om te sê, wat wil u hê dat ons moet doen? Wat moet ons vir u doen, Abba? Nee, ons wil hê wat die ander persoon het. En dit is wat this is where the fighting comes. En ons is besig om met mekaar te stry. Maar hoekom? Want dit is wat hier aangaan. Ons het nie gekom en Vader gevra. Ons gaan aan. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welluste deur te bring. Egbrekers, weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen Jahoe is nie? Wie dan 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van Jahoe. Of meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon, maar hy gee groter guns, daarom sê hy, Jahoe weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy guns. Onderwerp julle dan aan Jahoe, weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot Jahoe en hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte julle dubbelhartiges. Weeklaag, treur en ween. Laat julle gelag in treurigheid verander en julle blydskap in bedruktheid. Verneder julle voor die meester en hy sal julle verhoog. Broeders, moenie van mekaar kwaad praat nie. Diegene wat kwaad praat van sy broer en sy broer oordeel, praat kwaad van die Torah en oordeel die Torah. En as jy die Torah oordeel, is jy nie 'n dader van die Torah nie, maar 'n regter. Een is die wetgewer. Hy wat mag het om te red en te vernietig. Maar jy, wie is jy wat 'n ander oordeel? Sien jy? So hierdie is nou 'n harde woord wat voor ons kom vandag. En dit is hoekom ons moet verstaan. Wat sê hy? Dit is van die jaloesie wat in julle ingaan. Daar waar hy praat en hy sê, kom, submit yourselves. Ons moet kom onderwerp jou aan Jahoe. Ons moet onderwerp aan Jahoe. En ons moet nederig wees. We need to be humble. Ons moet laag kom voor hom. Maar jy kan nie, you can't be humble when you are filled with arrogance and pride. Want dit gaan nie gebeur nie. We need to humble ourselves before the Father. Because if we don't humble, then the enemy cannot flee. En dan as ons nie kom en ons is nederig, dan is die duivel daar om ons uit te vat. Because it says, ons probeer met die duivel veg. Ons kan nie met die duivel veg nie. Ons, as ons by die Vader kom nederig, sou lees weer vers 6 en vers 7. Maar hy gee groter guns, daarom sê hy, Jahoe weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy guns. Onderwerp julle dan aan Jahoe, weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug. So hoe vlug hy weg? Wanneer ons nederig is, wanneer ons onsself nederig voor die Vader kom en sê, Abba, ek kom bely,
Ek kan sien, daar is ietsie wat hier in my is, wat nie reg is nie. Ek kan sien, ek tree op soos ek nie moet optree nie. Ek kan sien, daar is 'n jaloesie wat in my hart inkom. Ek kan sien, dat ek, daar is ietsie wat in my inkom, wat nie reg is nie. En dadelijk moet ek na Abba toe kom en sê, ek lê nou myself neer hierso. Asseblief my vader, kom vat hierdie ding van my weg. Kom help my. En ons besef wat daar is. Maar hoe meer arrogant ons word, hoe erger is dit, want dan word ons soos die duivel. Die duivel, dan gaan ons nie, dan kan jy aangaan en aangaan en om vloek en vloek. Hy gaan nie weg nie. Jy moet eers nederig wees om voor die troon te kom en om te kom bely. Then you resist the devil and he will flee from you. Maar ons probeer nou die duivel weg te vat en ons probeer om nou te rebuke en rebuke, maar ons kom nie nederig voor Vader nie. Ons kom nie humble voor Vader nie. Met dit wat in ons harte is. Dis reg. So ons moet nederig wees om voor hom te kom, om te sê, ja my Vader, ek lees hierdie woord en ek kan sien, dis wie ek is, dis wat ek doen. En asseblief Abba, kom help vir my. Weet jy wat, dis hoe kom ons die Bybel lees. Ons lees die Bybel net om nie 'n verstand te hê, maar om te verander. Want hierdie Bybel is hier om vir jou te wys, om vir my te wys. As ek dit lees, dan sien ek, hoekom is ek besig om so op te tree? Wat gaan dan nou in my in? Hoekom voel ek nou so? Want ek lees hierdie Bybel en ek weet, as ek so optree, ek mag dit nie doen nie. Wat moet ek nou doen? Ek moet nou voor my Vader kom en sê, ek kom bely, my Vader, want ek tree nie reg op nie, hier. En dis hoekom die Bybel is hier om ons te lei. Want ons kan nie aangaan, en want dan begin ons meer en meer ons harte te verhard, en hoe meer ons harte verhard, hoe meer die duivel ons gebruik, en ons weet nie eers ons word gebruik deur die duivel, en dis nou die probleem, want we are dividing more than we are actually uniting in the kingdom, en dit is ook 'n probleem. So, kom ons gaan lees nou in vers 3 hoofstuk 3 in Jakobus, hoofstuk 3 van vers 1 tot vers 12. Moenie baie leermeesters wees nie, my broers, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ondergaan, want ons almal struikel dikwels. As iemand in woorde nie struikel nie, is hy 'n volmaakte man, in staat om ook die hele liggaam in toom te hou. Kyk, ons sit stange in die perde se bekke, sodat hulle ons gehoorsaam kan wees, en ons stuur hulle hele liggaam daarmee. Kyk ook die skepe, alhoewel hulle so groot is, en deur ewige winde voortgedryf word, word gestuur deur 'n baie klein roer, net waarheen die stuurman wil. Net so is die tong ook 'n klein lid, en beroem hom op groot dinge. Kyk hoe 'n groot hoop hout steek, 'n klein vuurtjie aan die brand. Die tong is ook 'n vuur. Die wêreld van ongeregtigheid, net so 'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand en word uit Gehenna aangesteek. Want elke soort natuur van wilde diere en voëls en kruipende, sowel as seediere, word getem en is getem deur die menslike natuur. Maar die tong kan geen mens tem nie. Dit is 'n onbedwingbare kwaad, vol dodelike gif. Daarmee loof ons Jahoe en die Vader, en daarmee vervloek ons die mense wat na die gelykenis van Jahoe gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broers, behoort nie so te wees nie. 'N fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en bitter water opborrel nie. 'N vye boom, my broers, kan tog nie olywe voortbring of 'n wingerdstok vye nie. Ook kan geen brak fontein vars water voortbring. So die sê alles vir ons. Ons tong is ons grootste probleem. En dit is waar ons nou hierso sien. Hy sê hiervoor, not many of you should become teachers. Nie baie van ons moet leiers wees nie. My broers, julle moenie almal leermeesters wil wees nie. Want julle moet weet, dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Nou gaan ek vir julle ietsie openbaar wat Abba vir my gewys het. Weet jy, wat het met Miriam gebeur? Toe sy
geskinder oor Moses. Sy was van die kamp uitgesit vir 7 dae. Maar wat het met Moses gebeur? Moses was sommer nie eers in die belofte land ingegaan het nie, omdat hy kwaad geraak het. En hy het opgetree soos wat hy moes nie. Die opdrag wat die Vader vir hom gegee het, het hy dit nie gedoen nie, maar hoekom? Hy het dit nie gedoen wat daar was kwaad in sy hart. Hy het sy hart begin verhard teen die mense, want die mense begin te praat en te praat en te praat en hy het nou genoeg gehad. En omdat hy genoeg gehad, wat het hy gedoen? Hy het daar die rots geslaan, wanneer hy vir die rots moet spreek. Hy moes met die rots praat, sodat die Vader kon vir 'n groot wonderwerk vir hulle wys. Want hoekom? Moses het goed in sy eie hande ingevat. Want hoekom? Want hy het geweet hoe om 'n rots te slaan om water uit te kom. Hy het klaar dit gedoen, want hy weet hoe om dit te doen. Dit was in sy eie krag wat hy dit dat hy weet hoe om dit te doen, want hy weet hoe dit het gewerk in die woestyn. Maar dit sou die wonderwerk wat Abba sou vir hulle gewys het om hulle te oortuig wie hy is om water net uit die rots uit te bring om met dit te praat. Maar wat het hy gedoen? So hier is die les vir ons vandag. Die les is in die einde van die dag mense begin in 'n manier op te tree wat ons nie van hou nie. En dan wat gebeur in ons eie harte? Ons word kwaad. Want hoekom tree hulle nou so op? En dan maak ons die deur oop vir wat? Ons maak die deur oop, partykies is daar, mense doen goed teen ons, en dan wat is daar? Onvergifnis, bitternis, en ons het kwaad in ons, want mense het ons kwaad gedoen, mense praat lelik oor ons, mense doen goed aan ons, en dan word ons in ons harte kwaad. En dan tree ons op in 'n manier wat ons kan nie, wat ons moenie optree nie. En dis hoekom baie mense wil leiers wees. Baie mense wil net dink ek wil 'n leier wees. Maar weet jy wat, die pad wat 'n leier moet loop is nie dieselfde as 'n ander persoon nie. Dis hoekom Abba, as 'n mens net 'n leier wil wees, hy sê gaan maar aan. Maar 'n leier word opgerig deur hom. En daardie leier gaan deur baie, baie, baie toetse om daar uit te kom, sodat hy 'n voorbeeld moet wees vir die mense. En dis hoekom hy sou nie toegelaat dat Moses nou die mense in die belofte land moet ingaan, want hy was al klaar in sy hart kwaad met die mense. Hy wil nie intree vir die mense, hy het nou kwaad vir hulle geword. En dis hoekom hy het nou vir Joshua opgerig en hy het nou oorgeneem. Nou hoe treurig is dit? Maar mense wil net sommer 'n leier wees, want hulle dink ek is gereed, ek wil net leier wees. Hulle wil nie deur die proses gaan, maar hulle wil opgerig word. Hulle is nie in die proses waar hy besig is om hulle. Weet jy, dit is nie maklik om 'n leier te wees. Die proses wat Abba jou gaan deursit, is regtig nie maklik nie. Jy moet baie, baie prosesse deurgaan om gehoorsaam te wees aan hom. Om te weet, hy praat en al maak dit nie sin vir jou nie. Jy luister nie vir mense nie. Jy doen wat hy wil hê. Want jy gaan nie, you're not going to be a people pleaser. Want die people pleasers gaan net sy koninkryk skade doen. En dit is wat besig is om te gebeur. In ons kerke, daar's baie mense wat leiers is, wat Abba nie hulle opgerig het nie. Hulle is leiers gemaak uit 'n Bybelskool, hulle is leier gemaak oor plekke, en hy het hulle nie eintlik geroep om dit te doen. Maar hulle loop in iemand anders se roeping. En dit is waar die skade inkom, want dan word hulle mense, hulle gaan na they chasing after money, they chasing after position, they chasing after power, they chasing after al die goed, maar hulle is nie regtig
uitgekies om daar die werk van die Vader gedoen, want een ware leier sal hulle levens neerleef vir die koning voor enige iets anders. Hulle worry nie oor mense nie. Hulle wil net die Vader dien. Al kos dit vir hulle die prys, maak nie saak nie. Maar om daar uit te kom, mense, dit vat die tyd. Dit vat tyd. Kom ons gaan nou lees Matteus 12 vers 33 tot vers 36. Ja, tot vers 36. Julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Adder geslag, hoe kan julle goeie dinge praat terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat goeie dinge tevoorskyn, en die slegte mens bring uit die slegte skat slegte dinge tevoorskyn. Maar ek sê vir julle, dat van elke ydele woord wat die mense praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Want uit jou woorde sal jy geregverdig word, en uit jou woorde sal jy veroordeel word. So dit spreek weer vir ons. Ja. Elke woord wat ons praat, we're going to have to give an account for. En dis hoekom regtig, toe ek deur hierdie potoreposie begin werk, toe verstaan ek, daar's 'n groot verantwoordelikheid. En nou verstaan ek, ek verstaan bietjie meer, hoekom, en regtig, Azaja vir my, was een van die profete, wat die kragtigste profeet was, wat die woorde gepraat van die Vader, hy het 66 hoofstukke geskryf. Daar's nie 'n boek wat 66 hoofstukke het. Het julle al aan dit gedink? Jesaja. Maar Jesaja in hoofstuk 6 het hom gevra, sit die kool in my lippe. Brand my mond asseblief met 'n kool. Sodat ons het al klaar gelees, hoe kan ons gelei word as ons nie ons mond kan toemaak? En dis hoekom, net om by die knie te buig, om voor Abba te kom, want almal van ons is dieselfde probleem. Dit is die mond wat gaan Abba eer in die een kant, maar aan die ander kant kan ons so goed uit ons mond uitpraat. Maar ek gaan vandag vir julle net sê, dit gaan nie net oor dat ons mense slegs praat. Wat praat ons oor ons eie lewens? Wat kom ons eie mond uit? Onthou, Abba was baie kwaad met hulle, want hulle het hom nie vertrou nie, want hulle het nie, they didn't have the faith, wat is geloof. Faith? Geloof. Hulle het nie die geloof. Hulle het die heel tyd vir hom gewys. Hulle het nie geloof nie, want hulle memoreer die hele tyd. Hoe gaan 'n mens aan met ons mond, wat ons altyd negatief is met ons tong? Ons praat die hele tyd die negatief ding. O, dit kan nie gebeur nie, en dit kan nie so wees nie. Ons kan nie so oordeel nie. Ons moet praat wat sê die Bybel? Faith is the substance of those things hoped for and the evidence of those things not seen. Ons mond moet die geloof praat, al sien ons dit nie. Want ons se geloof is in die Vader. So al sien ons ietsie wat nie reg is in, sê nou, ons staan in geloof met die Vader, soos ons nou staan vir ons dorp, en ons sien wat daar aangaan, dan begin ons te praat en sê, kyk wat daar die mense, kyk wat daar aangaan. Ons kan nie, ons moet begin praat en sê, dankie Abba, al sien ons dit met ons oë, ons weet, U is besig om 'n groter werk te doen, al is die vyand besig aan die achterkant, maar ons kan nie hier aanhou bid en bid en bid, en ons gebede is van watse geloof,
As ons negatief gaan praat, dan wat wys dit vir die Vader? Dat jylle glo nie eers jylle eie gebede wat jylle besig is om te bid. Jylle eie gebede beteken niks vir jylle nie. Want hoe is dit moontlik? Jy is besig om 'n gebed te bid uit jou mond, met geloof aan die Vader, en dan praat jy die probleem alweer en alweer, soos wat die Israeliete gedoen in die woestijn. Hulle het al klaar gesien, hoeveel keer het hy van hulle water gegee, kos gegee, alles, en dan sê, jy bring hulle ons hier, om ons dood te maak, die hele tyd, negatief, die hele tyd, is hulle besig om te murmureer. Weet julle, ek dink die Vader is meer bekommerd oor ons memorering as enige iets anders. Want dit wys hom, ons glo hom nie. Dit wys hom, ons het nie geloof aan hom nie. En dit maak hom sy hart baie seer. Want hy sê, wanneer hy terugkom, gaan hy geloof op die aarde vind. Gaan hy geloof op die aarde vind. So dit vir hom is 'n groter probleem as enige iets anders. Want hy wil hê dat ons moet geloof hê. En dis hoekom hy het hulle buitekant in die woestyn gelos en hulle het nie in die belofte land ingegaan. Want hulle het nie, they didn't have the belief. Hulle het nie die geloof nie. Kom ons gaan lees Ephesians. Ephesians 4 vers 28 tot 21. Ephesians. Ephesians 4 28. Ja, 28 tot 31. Laat die een wat steel nie meer steel nie. Maar laat hom liever arbeid hier met sy hande te werk wat goed is, sodat hy iets kan hê om mee te deel aan die wat gebrek het. Laat daar geen vuil woord uit jou mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit guns kan gee aan die wat dit hoor. En bedroef nie die afgesonderde gees van Jahoe nie, deur wie jy verseël is tot die dag van verlossing. Alle bitterheid en woede en toorn en geskreeu en lastering moet van julle verwyder word saam met die boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergewe mekaar soos Jahoe ook in die Messias julle vergewe het. 31 het jy al 31, o ja, tot 32. Ja. So, sien jy, ons moet al die bitterheid, al die kwaad, al die skinder, al daardie kwaad goed, al daardie evil goed, moet ons van ons harte uitkry, want die hele tyd praat hy, dit is die goed wat in jou hart is, wat jou gaan tot vernietig bring in die einde, want ons gaan optree, soos ons moet nie optree nie. Kom ons gaan lees, kom ons gaan nou, Petrus 3, vers 8 tot 18. 1 Petrus 3. 1 Petrus 3 van vers 8 tot 18. En eindelijk wees allemaal eensgesind, medelijdend, vol liefde vir die broers en ontferme vriendelik. Vergeld geen kwaad met kwaad of skelwoord met skelwoorde nie, maar seën inteendeel, omdat jylle weet dat jylle hiertoe geroep is, sodat jylle seën kan beerwe. Want wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is en sy lippe dat hulle geen bedrog praat nie. Hulle moet afwyk van wat verkeerd is en doen wat goed is. Hy moet vrede soek en dit najaag. Want die oë van Jahoe is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed. Maar die aangesig van Jahoe is teen die kwaaddoeners. En wie is dit wat julle kwaad sal aandoen as julle navolgers is van die goeie? Maar as julle ook met ly terwille van die geregtigheid, geseend is julle en vrees hulle glad nie
en wees nie ontsteld nie, maar sonder die Messias as meester in julle harte af en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis, omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees, met behoud van 'n goeie gewete, sodat die dinge wat julle lewenswandel in die Messias belaster, beskamig word wanneer julle beskuldig word. Want dit is beter as die wil van Jehovah dit eis, dat julle ly wanneer julle goed doen, as wanneer julle kwaad doen. Want die Messias het ook eenmaal vir die sondes gely, hy die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot Jehovah te bring, hy wat wel doodgemaak is na die vlees, maar lewend na die gees. So, al is ons, even though we get persecuted, is persecuted vervolg, omdat ons goed doen, en doen ons nie verkeerd nie, ons het niks verkeerd gedoen nie, maar mense vervolg ons mense praat ons sleg, of wat ook al. Weet jy wat, ons kan nie dieselfde wees, soos wat ander mense is, en dis hoekom ek sê, waar ons kan, gaan maak reg met mense, as daar mense is, wat met jou kwaad is, miskien is dit jou fout, jou skuld, of is dit hulle skuld, maak nie saak wie verkeerd of wie reg is, wie gaan nederig wees, en weet julle wat, al wil die mense nie, miskien gaan jy na hulle toe, en hulle wil dit nie aanvaar nie, en hulle wil nie met jou pad stap, of hulle wil nie jou vriend wees, of wat ook al, weet jy wat, spreek hulle vry, en daar jou kant moet skoon wees, en wees net nederig voor Abba, en aan die einde van die dag, hy sal jou oprig, en hy is die een, wat jou sal help, want in die einde van die dag, hy ken die harte van al sy mense, en die harte van die persoon is in die Vader se hand, en ons kan niks daaraan doen nie, maar die enigste ding wat ons kan doen, moet nie na ander mense kyk, kyk vir jouself, voordat jy 'n vinger, before you point a finger at someone else, there's 3 pointing back at you, kyk vir jouself, maak jouself skoon, en dit is precies, wat ek wil doen. Ek wil by 'n plek wees, waar ek voor my Vader kan skoon wees, dat ek voor my Vader kan kom bely, en sê, Abba, al praat mense teen my, al doen hulle wat ook al hulle doen, ek moet my kant skoon hou. Ek moet 'n voorbeeld wees vir hom. Al is dit moeilik, dit maak nie saak nie. Ons moet ons kant reg hou, want hy sê, sy oor is op daardie wat regverdig is, sy ore is oop vir hulle gebede, en sy gesig is teen die wat die kwaad doen. So hy sal jou oprig, hy is jou regter, hy is die regter wat sal reg doen, al het iemand jou kwaad gedoen. Kom, ons gaan lees, nou, ons gaan nou Leviticus 15, ek wil net bietjie van Leviticus 15 ingaan, voordat ons klaar maak, net bietjie Leviticus 15 lees, want daar is net bietjie in 15 wat ons moet ook lees. Lees vers 19 tot 21. En as jy eintlik lees van 19 tot 27. En as 'n vrou 'n vloeiing het, en die vloeiing in haar vlees bloed is, dan bly sy 7 dae lank in haar onreinheid, en elkeen wat aan haar raak, sal tot die aand toe onrein wees, en alles waar sy in haar onreinheid op lê, sal onrein wees, en alles waar sy op sit, sal onrein wees, en elkeen wat aan haar bed raak, moet sy klere was, en 'n bad neem, en hy bly tot die aand toe onrein. En elkeen wat raak aan enige voorwerp waarop sy sit, met sy klere was, en 'n bad neem, en hy bly tot die aand toe onrein. En as daar iets op die bed is, of op die voorwerp waarop sy op sit, as hy dit aanraak, sal hy tot die aand toe onrein wees. En as 'n man met haar gemeenskap het, sodat haar onreinheid op hom kom, sal hy 7 dae lank onrein wees.
en elke bed waar hy op lê, sal onrein wees. En as 'n vrou lanke bloedvloeiing het, behalwe die tyd van haar onreinheid, of as sy vloei oor die tyd van haar onreinheid, moet sy gedurende al die dae van haar onreine vloeiing wees, soos in die dae van haar maandelikse onreinheid, sy is onrein. En elke bed waar sy gedurende al die dae van haar vloeiinge op lê, sal vir haar soos die bed van haar maandelikse onreinheid wees. En alles waarop sy op sit, sal net so onrein wees, soos iets wat deur haar maandelikse onreinheid verontreinig is. En elkeen wat aan hierdie dinge raak, sal onrein wees. Daardie een moet sy klere was en 'n bad neem en bly tot die aand toe onrein. So hier sien ons, Abba praat nou hier oor 'n vrou wat onrein is in haar tyd en 'n man ook. En hier sien ons die goed wat onreinig was voor die vader. Maar kom ons gaan kyk na 'n storie in die Bybel waar Joshua 'n vrou reinig gemaak oor die bloed wat sy gehad het, 'n probleem wat sy gehad het, wat hy haar reinig gemaak. En hy moes nie gaan iemand net daarna, wat het hy gedoen? Hy het iemand wat dood was in die lewe gebring. Want al hierdie wat hierso praat, sy bloed het ons kom skoonmaak, dat ons nou nie meer onreinig is in hierdie plek nie. Kom ons gaan kyk na Markus 5, van vers 24 tot vers 34. En hy het saam met hom gegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg en hom verdrink. En 'n sekere vrou wat 12 jaar lank bloedvloeiing gehad het, en veel onder baie geneesheere gelei, en al haar besittings uitgegee het, sonder om enige baat te vind, maar eerder erger geword het, het van Yeshua gehoor en onder die skare van agter gekom en sy kleed aangeraak. Want sy het gesê, as ek maar sy klere kan aanraak, sal ek gesond word. En dadelik het die fontein van haar bloed opgedroog, en sy het aan haar liggaam bemerk, dat sy van haar kwaal genees was. En dadelik, toe Yeshua in homself die krag gewaar word, wat van hom uitgegaan het, draai hy om onder die skare te sê, wie het my klere aangeraak? En sy disippels antwoord hom, u sien dat die skare u verdring, en u sê, wie het my aangeraak? Toe kyk hy rond om haar te sien wat dit gedoen het. Die vrou wat gevrees en gebeef het, omdat sy wis wat met haar gebeur het, kom toe en val voor hom neer en vertel op die hele waarheid. En hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. So sien jy, hy het haar genees en hy moes onreinig gewees het, want ons het nou net gelees, alles wat hy aangeraak het, as sy nou 'n probleem het, alles wat sy aanraak, is onreinig. Maar net daarna gaan hy na, as ons lees dan van vers 35, hulle kom na hom toe en hulle sê, daar's 'n jong meisie wat dood is. En hy kom daaraan, Talita Kumi, en hy het haar genees en sy het weer lewendig geword. Maar hy moes dit nie gedoen het nie, want hy moes onreinig gewees het, hy moes gaan skoonmaak. Maar hier sien ons hoe hy was die Messias wat alles gaan nou vir ons reinig. En kom ons gaan lees nou Proverbs Spreuke 6 19 tot 23. Tot 23. Precies.
16. Okay. Hierdie ses dinge haat Jahoe, en 7 is vir sy siel 'n gruwel, trotse oë, leenagtige tong en hande wat onskuldige bloed vergiet, 'n hart wat planne van rampspoed beraam, voete wat haastig na die kwaad te loop, een wat as valse getuie leens uitstrooi en tussen broers tweedrag saai. Bewaar my seun die gebod van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Bind dit voortdurend op jou hart, hang dit om jou hals, mag dit jou lei as jy wandel, oor jou waghou as jy slaap en jou toespreek as jy wakker word. Want die gebod is 'n lamp en die Torah 'n lig en die regwysinge van die tug 'n weg tot die lewe, om jou te bewaar vir 'n slegte vrou, vir die gevlei van 'n vreemde tong. Dis reg, die gevlei van 'n vreemde tong. So sien jy, dit gaan alles oor dit. En wat sê Abba daar? 'N tong wat wil lieg. Mense wat goed in hulle, they scheme wicked things. Mense wat hardloop om leens te praat. En mense wat kom, mense skei. Mense wat inkom, en hulle probeer iets, so sê nou in 'n kerk, hulle is besig om die kerk te skei, te verdeel. Ok, kom ons gaan na ons haftore, ons gaan net bykie daar lees in ons haftore, van vers, die haftore is van 3 tot 20, maar ons gaan nie die hele ding lees nie, laat ons twee konings toe, laat ons lees van vers 3 tot 10. En daar was 4 melaatse manne by die ingang van die poort, hulle het die een vir die ander gesê, wat bly ons hier totdat ons sterf? As ons sê, laat ons in die stad ingaan, aangesien daar hongersnood in die stad is, sal ons daar sterf, en as ons hier bly, sal ons sterf. Kom dan nou, en laat ons oorloop na die kamp van die Arameërs. As hulle ons laat lewe, dan bly ons lewe, en as hulle ons doodmaak, dan sterf ons. En hulle het klaar gemaak in die aandskemer, om in die kamp van die Arameërs in te gaan. Maar toe hulle aan die buite van die kamp van die Arameërs kom, was daar niemand nie, want Jahoe het die leer van die Arameërs 'n gedruis van waans en 'n gedruis van perde, 'n gedruis van 'n groot leermag laat hoor, sodat hulle die een vir die ander gesê het, kyk, die konings van Israel het die konings van die Getiete en die konings van die Mitsraimite teen ons gehuur om ons te oorval. Daarom het hulle in die skemer klaargemaak en gevlug, maar hulle tente en perde en esels die kamp, soos dit was, in die steek gelaat, en hulle het vir hulle lewe gevlug. En toe daardie malaatse manne by die kant van die kamp kom, het hulle in een tent binne gegaan en geëet en gedrink, en daar silwer en goud en klere uit weggeneem, en dit gaan begrawe. Daarna het hulle teruggekom, en in 'n ander tent binne gegaan, en ook daaruit weggeneem, en dit gaan begrawe. Toe sê hulle, die een vir die ander, ons doen nie reg nie, hierdie dag is 'n dag van 'n goeie boodskap, en ons bly doodstil. As ons vertoef tot die môre lig toe, dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan, en dit in die nuus en in die huis van die koning vertel. En hulle het gekom, en na die poortwagters toe van die stad geroep, en aan hulle berig gebring en gesê, ons het by die kamp van die Arameërs gekom, maar kyk, daar was niemand en geen mense stem nie, maar net vasgemaakte perde en vasgemaakte esels en tente net soos dit was. En die poortwagters het geroep en dit binne in die huis van die koning vertel. Toe staan die koning in die nag op en sê aan sy dienaars, laat ek julle vertel wat die Arameërs aan ons gedoen het. Hulle weet dat ons honger ly, daarom het hulle uit die kamp getrek, om hulle in die veld weg te steek en gesê, as hulle uit die stad uittrek, sal hulle ons lewendig vang en in die stad inkom. Maar een van sy dienaars antwoord en sê, laat hulle dan tog 5 van die perde wat hier oorgebly het neem. Kyk, hulle is soos die hele skare van Israel wat hier oor is. Kyk, hulle is soos die hele skare
van Israel wat omgekom het, laat ons hulle dan stuur en sien. Hulle neem toe die twee strijdwaans met die paarde en die koning het agter die leer van die Arameërs aangestuur en gesê, gaan kyk, en hulle het agter hulle aangegaan tot by die Jordaan en kyk, die hele pad was vol klere en voorwerpe wat die Arameërs in hulle oorhaastige vlug weggegooi het. Daarna draai die boodskappers om en deel dit aan die koning mee. Toe gaan die volk uit om die kamp van die Arameërs te plunder en siafijnmeel het 'n shekel gekos en 2 siamgars 'n shekel ooreenstemmig die woord van Jehovah. En die koning het die adjudant op wie sy arm hy geleen het oor die poort aangestel, maar die volk het hom in die poort vertrap sodat hy gesterf het ooreenkomstig die woord van die man van wat Jehovah deur hom uitgespreek toe die koning na hom toe afgekom het. So in die einde van die dag, hy het 'n opdrag gekry, want ons kyk daar eers in die begin, ons het nou die hele ding gelees, maar kyk voor in die begin, kyk wat sê, Elisha sê, lees net die eerste 2, want ons het van vers 3 gelees, lees net die eerste 2 verse. Toe sê Elisha, hoor die woord van Jahwe, so sê Jahwe, môre omtrent sulke tyd sal 'n seel fynmeel 'n shekel en 2 siamgars 'n shekel kos in die poort van Shomerin. Vers 2. Maar die adjudant op wie sy arm die koning geleen het, antwoord die man van Jahwe en sê, al maak Jahwe ook vensters in die hemel, sou dit dan kan gebeur. En hy sê, kyk, jy sal dit met jou oë sien, maar nie daarvan eet nie. So, daar was 'n woord wat uitgekom het, maar hy het nie geluister nie. En toe wat gebeur? Precies wat Elisha gepraat het, het met hom gebeur. Hy het doodgegaan. Maar hier sien ons ook die gewete van die Malaatse. Hulle het gesteel, hulle het geplan, hulle het aangegaan, maar toe gaan hulle daan toe dog hulle, o nee, wat ons doen is verkeerd. So die story vir ons is, kom ons met ons gewete. Ons weet wat ons doen wat verkeerd is. Het ons gewete om by 'n plek te kom om te sê, Abba, ek weet ek doen verkeerd, laat ek nou reg doen. En dit is die hele ding van die story. Die twee goed van die story wat ons moet verstaan is, as Abba ietsie gepraat het, kan ons nie teen dit staan nie. As ons nie gaan luister nie, dit gaan nog gebeur soos wat hy sê. En ons moet gehoorsaam wees. En as ons verkeerd doen, moet ons kom en begin reg doen. Kom ons maak klaar vandag met Romeine 6 vers 19 tot 23. Wil net klaar maak met Romeine 6. Ja. Ek praat menslikerwys terwille van die swakheid van julle vlees, want net soos julle lede diensbaar gestel is aan die onreinheid en wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet julle nou julle lede diensbaar stel aan die geregtigheid tot afgesonderheid, want toe julle diensknegte was van die sonde, was julle vry van die geregtigheid. Watter vrug dan het julle toe gehad van die dinge waaroor julle nou skaam, want die uiteinde daarvan is die dood. Maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan Jahwe, het julle vrug tot afgesonderheid en uiteindelik die ewige lewe. Want die loon van die sonde is die dood, maar die gunsbewys van Jahwe is die ewige lewe in Messias Yeshua, ons meester. Okay, het jy gelees van 9 van okay. So wat spreek dit hier vir ons? When we are free from sin, we are servants of righteousness. Wanneer ons vry is, wat is sonde om wetteloos te wees? We present our bodies now as set apart vessels vir die Vader.
Ons moet afgesonder wees. Ons moet verstaan dat ons is swak in ons vleesman, maar ons moet ons vleesman neerlê en ons moet deur die Heilige Gees, deur die Ruach HaKodesh gelei word tot die ewige lewe, dat ons sy pad sal begin uitstap. So, ons moet die Heilige Gees hê. As die Heilige Gees nie daar is nie, dan word ons nie, we will not have consciousness of our sins. Gewete. Ons het nie die gewete van wat ons sonde is. Die wet was daar om vir ons te laat weet wat is die sonde wat in ons is. Nou deesdae, ons het nie eers die wet nie. So omdat ons nie die wet het nie, leer ons nie eers wat is verkeerd nie. Want wanneer ons die wet het, dan weet ons wat is Abba se hart, wat is reinig, wat is onreinig. Maar as ons dit nie lees nie, gaan ons nie eers weet ons sonde, want ons het nie die gewete van dit nie. En dan is die Heilige Gees, bring nie die skrif vir ons op om te sê, waarmee is julle nou besig? Dis hoekom dit is so belangrik dat ons hierdie woord moet leer, dat ons die woord moet lees, sodat ons die Heilige Gees help ons om dit uit te loop. Dis nie net om te lees dat dit 'n goeie ding is, vandag gaan ek my Bybelstudie doen en ek gaan nou mooi skrif lees. Nee, geliefdes. Die skrif is daar sodat wanneer ons oordeel wat nie reg is nie, gaan die skrif in ons harte spreek om die regte ding te doen. Want die skrif kom in ons gedagte om te sê, jy het dat dit gelees, doe nou wat reg is. Net soos daardie melaatse geweet het, wat hulle doen is nie reg nie, hulle moet nou reg doen. En dit is die gewete wat ons moet het, want ons moet die Heilige Gees hê om ons te lei. Laat ons bid. Abba Yahweh, ek dank U vir hierdie dag en vir alles wat U vir ons gedoen het vandag. En ek dank U, Abba, dat ons bid nou U gebed. Yahweh sal jou seën en jou behoed. Yahweh sal jou sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Yahweh sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Halleluja. Dankie, Abba.